Welkom na die week se lessie, dag 1. Hallo julle, ek wil vandag vir julle 'n versie opsê wat uit Genesis 3 vers 9 kom. Toe het die Here God na Adam geroep en gesê, "Waar is jy?" Hallo maatjies, baie welkom. Dis Tannie Andriet en vandag is die eerste dag van ons 10 dae van gebed. Hierdie hele week is ons tema "Terug na die altaar". En ek kan voel in my hart hoe die Heilige Gees dit op my hart druk dat ons families en ons persoonlik ook nader aan hom moet kom hierdie jaar. Jy is nie te klein om te bid nie en jy kan ook met liewe Jesus gesels. Daarom het ons 'n hele spesiale program vir julle bymekaar gesit in hierdie 10 dae sodat julle ook saam met Mamma en Pappa kan bid. As ons van kleins af leer om na Jesus toe te gaan met ons probleme, dan sal dit ons baie help as ons groot mense is. So ek is so opgewonde dat julle hier is om hierdie 10 dae saam met ons te doen. Ek kan nie wag om vandag se tema te bespreek nie. Vandag is die titel "Waar is jy?" Die sleutelgedagte is dat God weer met ons wil verenig. Toe God Adam en Eva geskape het, het hulle elke dag tyd saam met hom geniet. God het hulle gewaarsku om nie van die vrugte van die boom van kennis goed en kwaad te eet nie. Hulle het egter gekies om na die slang te luister. Adam en Eva was ongehoorsaam aan God en was bang om hom te ontmoet. Hulle het geweet dat hulle verkeerd gedoen het en hulle het vir God weggekruip. Maar God het hulle liefgehad en na hulle geroep en vir hulle gevra: "Waar is julle?" Hy het geweet waar hulle was, maar hy het hulle 'n kans gegee om self uit te kom. Hulle het uitgekom en hy het hulle vergewe en hulle skaamte bedek. In vandag se storie kan ons duidelik sien dat God daarna verlang om 'n band met die mense te hê. Dit maak nie saak of jy 'n groot mens of 'n klein mens is nie. God wil graag met ons verenig wees. Maatjies, dankie dat julle saam geluister het vandag en onthou, Jesus is baie lief vir julle en hy wil graag 'n persoonlike verhouding met julle hê. Ons sien julle môre weer. Maatjies, vandag gaan ons 'n liedjie vir julle sing. "God is so lief vir my." Jesus is so lief vir my en dit maak my hartjie bly. Kindertjies behoort aan hom as hulle net na Jesus kom. Ja, hy bemin my. Ja, hy bemin my. Ja, hy bemin my. Die Bybel leer my so. Hallo julle, ek wil saam met julle vandag gebed opsê. Dankie dat U nog steeds vir ons lief is, selfs al het ons goeders verkeerd gedoen. Dankie dat U nooit moed vir ons verloor nie. En U het beloof dat selfs wanneer ons ons sondes bely, dat U ons sal vergewe. Dankie daarvoor. Amen.